Infeksies wat versprei, dreigemente wat rondgeslinger word en 'n nuwe vennoot vir Tonic. Dis Binnelander 27 tot 31 Julie en dis 'n week wat jy nie wil mis nie. Hallo, ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 27 Julie. Dit lyk of Tracy se rug teen die muur gaan wees en die tyd hardloop uit. Tracy sukkel om geld bymekaar te kry vir Tonic se opgradering. Alles wat sy probeer, eindig in 'n doodloopstraat. Die druk word groter om geld bymekaar te skraap. En wat gebeur as sy die verkeerde besluit maak? Kan dit op die ou einde vir haar Tonic kos? Bonnie se dag by die werk neem 'n wending in wat sy nie sien kom het nie. Sy voel nie baie lekker nie, maar wanneer sy huis toe wil gaan, weier Ella. As Bonnie nie lekker voel nie, kan dit haar werk benadeel, asook pasiënte. Is daar meer in Bonnie se skielike siekte as wat ons dink? Bly ingeskakel. Ons het verlede week kennis gemaak met Frida en die week gaan Frida ultimatum aan 'n dokter stel. Ons weet die dokter kan net Ella wees. Dit lyk my Frida gaan nog die lewe vir haar behoorlik warm maak. Dinsdag 28 Julie. Ella weet nie wat te kant toe met die dreigemente wat sy gekry het nie. Iemand weet meer oor haar tyd in Kanada toe sy saam met Frans gewerk het. Onthou julle voordat Katrijn weg is, het sy goed ontdek van Ella en vermoed dat sy 'n verhouding gehad het met Frans. Daar is heel waarskynlik meer aan die storie. Die vraag is, hoe gaan Ella die dreigemente hanteer en wat gaan sy in die proses verloor? Jackie maak weer haar verskyning. Dis dalk miskien tyd dat Jackie dalk nou vir 'n tyd en wyl net tot sien sê, eerder haar kop mooi skoon kry en rigting in haar lewe kry voordat sy weer by Louis en Naomi kom. En vir Hannah se onthalwe ook. Hannah sal deur baie met haar ma en dalk is dit nou die goeie geleentheid vir Jackie om dalk 'n nuwe begin iewers anders te maak. Kry eers haar lewe agter mekaar, dan kan sy weer kyk. Daar's nog 2 jaar oor wat Naomi hulle toesig het oor Hannah. En 2 jaar is genoeg vir Jackie om haar lewe goed agter mekaar te kry. Eis word bewus daarvan dat meer pasiënte by binneland wondinfeksies opdoen. Maandag het Bonnie nie lekker gevoel nie en nou weet ons min of meer wat aangaan. Maar hierdie gaan binnekort in 'n baie groter krisis ontaard. En hoe gaan die raad hierdie situasie hanteer? Want ek weet nie of die huidige raad enigszins bekwaam is om dit te doen nie, maar ons sal maar moet wag en sien. Woensdag 29 Julie. Frida konfronteer 'n dokter by binneland en Henry sien dit. Ons kan aanneem dat Frida vir Ella vasvat. Frida is een wat haar dreig. Hoe gaan hierdie hele storie vir Ella uitwerk? Dink julle haar verhouding met Henry sal dit oorleef? Ons sal maar moet wag en sien. Tracy is opgewonde oor 'n moontlike nuwe vennoot. Maandag het Tracy nog geworstel met geldprobleme en dit het nie gelyk of sy die opgradering sal kan betaal nie. Dit wil blyk of Woensdag dinge vir haar beter word. Die vraag is net, gaan dit maklik wees om 'n vennoot te hê? Want nou het sy alleen reg oor Tonic en met 'n vennoot het sy nie meer die alleen sê nie. Peter voel dat Joe haar afskeep. Joe was die afgelope tyd nie homself gewees nie, omdat hy uitgevind het dat sy ouers nie sy ouers is nie. Is hy aangeneem of omgeruil toe hy gebore was? Hy wil antwoorde hê en het besluit om Botes te kontak. Peter het hom gewaarsku om dit nie te doen nie, want hy speel met vuur. Maar hy het sy eie kop gevolg. Maar hier kan dalk heeltemal iets anders wees. Donderdag 30 Julie. Peter voel gefrustreerd oor haar verhouding met Joe. Woensdag het sy afgeskeep gevoel. Dalk voel Petro dat daar niks niets in hul verhouding is nie. Joe doen nie veel moeite nie. Ons weet ook al dat so ruk terug het Joe en Petro mos by Elise gegaan vir life coaching. En daar het hulle uitgevind dat sekere goed mekaar irriteer. Onthou julle dat Joe is te prim en proper, wil altyd 'n ding op sy plek hê, waar Petro aan die ander kant 'n bietjie anders is. Die verskille begin dalk nou 'n rol speel wat probleme kan veroorsaak. Wat dink julle? Laat weet my in die kommentaar hieronder. Louis help vir Tracy met Tonic. Maandag was Tracy benoud en Woensdag is sy opgewonde oor 'n moontlike nuwe vennoot. En Donderdag is Louis die Silwer randjie waarvoor Tracy gehoop het. Wel, of daai silwer randjie gaan hou, sal ons maar moet wag en sien. Johan, Ella en Henry onderskat 'n infeksieprobleem by binneland wat voel of dit buite beheer raak. Vroeger die week het Bonnie sleg gevoel en toe het Ys begin agterkom dat meer pasiënte die simptome kry. Hoe gaan hulle hierdie infeksieprobleem hokslaan voordat dit verder hand uittrek? Vrydag 31 Julie. Aan die begin van die week het Tracy nie geweet wat sy gaan doen of hoe sy die opgradering by Tonic kan bekostig nie. Dinge het gou verander, want dis offisieel. Tracy kry 'n nuwe vennoot. Gister het Louis vir Tracy gehelp, want as julle onthou, Louis sou voorheen mos 'n vennoot geword het toe Tracy Australië toe sou gegaan het. Maar dit het deur die matte geval en Tracy het vir Louis gesê dat dit nie meer nodig is nie. Maar dit lyk my sy het nou van dingetjie verander. Met Louis as vennoot kan dinge beter word, maar teen watter prys? Tracy en Louis het hulle eie manier van dinge doen en dit kan dalk probleme veroorsaak. Ons sal maar moet sien hoe hierdie vennootskap gaan vaar. Talia se planne met Dewald loop skeef. Talia het al 'n oogie op Dewald gehad vir 'n ruk lank, totdat sy gehoor het dat Dewald Liv probeer saboteer het en sy het gevoel dat hy haar net misbruik het. Talia het egter weer sag geword nadat Dewald erken het wat hy gedoen het en verantwoordelikheid gevat het vir die dade wat hy gedoen het. Voel Dewald nog dieselfde? Dink julle Talia en Dewald sal 'n goeie paartjie maak of moet sy eerder verbyhou? Laat weet my in die kommentaar. Die strop om Ella se nek word al hoe stywer getrek en sy word geforseer om dramatiese besluite te neem. Dit lyk my nie dit gaan 'n goeie week vir Ella wees nie. Dit lyk vir my of Frida se dreigemente tog gewig dra. Hoe gaan Ella haar hieruit skiem? Of is dit tyd dat sy tot 'n val kom en is Frida dalk net die persoon om dit te doen? En dit was Maandag tot Vrydag se Binnelanders voorskou. 'n Week vol spanning, dreigemente en moeilike besluite. Ella se toekoms is onseker. Tracy het eintlik 'n vennoot en die infeksie by binneland raak buite beheer. Soos altyd, hou die blink kant bo en ek sien jou weer in die volgende video.